om bang te wees vir iets is nie lekker nie. Nee, Blydi, en julle sal agterkom waarvoor hy bang is. Blydi en sy vriende, saam met meneer Jurgens, het gaan stap. En dit was iets waarna hulle almal uitgesien het. Hulle sou daar deur die bosse en berge, sou hulle gestap het, en hulle het geweet, dit gaan sommer avontuur wees. Meneer het vir hulle vertel, daar is sekere plekke waar daar poele is, en dat hulle in daai poele lekker saam sal kan swem. Maats, en so breek die dag aan. En Blydi is daar, hy het sy tekkies aan, alles is reg, sy rugsak in, sy maat vir hom water ingepak, en 'n piesang, en neute, en broodjies, en klomp ander goeders, dat hy net nie honger raak nie. So hy is reg, en hy sê, meneer, hoe ver gaan ons almal stap? Meneer sê, is omtrent so 10 kilometer, maar moenie bekommerd wees nie, ons gaan rustig stap, en ons gaan 'n klomp poele in swem, so julle gaan dit sommer baie geniet. Maats, so stap Blydi, saam met meneer, en hy wil sommer voorweels, want hy wil voor hulle om 'n draai kom, wil hy die eerste een wees wat kan sien wat aankom. Maats, die volgende oomblik, sê meneer Jurgens vir hom, Blydi staan stil! Blydi staan doodstil. Die volgende oomblik, sien hy hierso, met sy kant van sy oog, as hy so afkyk, sien hy 'n slang. Die slang is net hier langs hom. Daar is niks waarvoor hy banger is nie, as vir 'n slang. En veral 'n slang wat naby daar is nie lekker nie. Al wat hy hoop is die slang sien jy bewe nie. Want hy het gehoor, as jy bewe of enigiets, daai slang kan jou pik. Meneer sê, staan stil. Sê, goed meneer. Die volgende oomblik voel hy hoe seil die slang so oor sy tekkie. Die slang gaan na die ander voet toe. Meneer sê, jy staan doodstil. Nou op hierdie stadium wou hy al lankal gehardloop het. Maar daar is iets waar hy bietjie meer voor bang is as die slang. En dis meneer Jurgens, as hy sê, staan stil. Hy weet as hy beweeg, meneer Jurgens is van daai ouens wat net sy oë, as hy vir jou so kyk, dan begin jou hare sommer regop te staan daar. En dis nog erger as die slang wat seil, so hy staan maar doodstil. Maar die slang sy oor die ander skoen, en daar is die slang weg. Meneer sê, oké, jy kan maar nou asemhaal. Hy sê, regtig meneer, is hy weg? Meneer sê, ja, hy's weg. Joe, jy het al mooi geluister. Hy sê, meneer, ek moet vir meneer eerlik wees. Ek was bietjie bang vir meneer. Meneer sê, erger is vir die slang. Hy sê, meneer, 'n slang is niks naby meneer nie. Meneer sê, wel, ek moet vir jou sê, jy kan baie bly wees dat jy so bang is vir my, want as jy nie bang was nie, en jy het nie geluister nie, en jy het beweeg, het daai slang heel moontlik jou gepik. So, hoe wonderlik is dit nie dat jy bang was en vir my geluister het nie. Hy sê, meneer, dis al wat ek positief hiervan wegneem. Weet julle maats, ons gaan praat vanmôre, hoe belangrik is dit, dat daar een persoon is wat ons moet vrees. En ons gaan daaroor gesels, en ek wil hê julle moet mooi luister, ek gaan nie nou al die leidraad weggee nie. Okay, so julle sal moet mooi luister, okay? Aan die einde kan ek vir julle vra, wie moet julle voor bang wees? Sal julle dit kan beantwoord aan die einde? Nie nou nie, aan die einde. Alright, kom ons sing lekker saam. Al was ek nie daar nie, ek weet, dit is waar. Kom ons staan en ons sing lekker saam. Al was ek nie daar nie, ek weet dit is waar, die krib en Maria, en die kleintjie by haar, of ek die engel, die boodskap voorbring, van Jesus se vrede, wat harte laat
Ons maak ons Bybels oop by Johannes 9. Johannes 9. Tussen in die gedeelte wat ons gaan hanteer in Johannes 9 is 'n vraag wat die mense gehad het oor die hele ding van, kan iemand wat sonde doen, wonderwerke doen? So ons gaan dit saam hanteer, al daai verse gaan ons saam hanteer oor 2 weke. Volgende week is Kersdiens. Oor 2 weke gaan ons dit saam hanteer en dan gaan ons nog omtrent so, ek skat, 'n Sondag of 2 besig wees met die laaste gedeeltes van hoofstuk 9 saam. Kom ons buig ons hoofde voordat ons lees. Here, ons weet dat U elkeen van ons persoonlik ken. U weet wat vanmôre in ons huise aangegaan het. U weet wat in die week in ons werk gebeur het by die huis. U weet wat gebeur by die skool. U ken ons vrese. Here, U weet alles van ons. Want ons getuig en ons bely teenoor die wêreld daar buite dat ons aanbid 'n lewende God. En Here, U woord is vir ons wonderlik. Dit is vir ons vanoggend met opgewondenheid dat ons Bybels oopmaak en te weet dat U met ons gaan praat. Mag ons U naam bely. Mag ons uitgaan en dit gaan leef en dit gaan vertel wat ons gehoor het. Ons bid dit in U naam. Amen. Jesus het in Johannes 3 net hy vir Nikodemus gesê oor die Heilige Gees se werke. Het hy vir hom gesê, die wind waai waar hy wil. Hy hoor sy geluid, hy weet nie waar hy vandaan kom nie. So is elkeen wat uit die Gees gebore is. Die oomblik as die Heilige Gees in jou lewe inkom, verander hy jou. En ons het dit gesien in die vrou by die put, ons het dit in ander persone se lewe gesien en vanmôre gaan ons dit sien in hierdie man se lewe. Die volle verstaan van die evangelie het hierdie man nog nie. Maar julle gaan sien wat doen die Heilige Gees in 'n man se lewe en hoe daar 'n absolute verandering kom en hoe sy lewe lyk. Maar dit is belangrik dat as ons sê dat die Heilige Gees in iemand se lewe inkom, is die teken daarvan is dat die Heilige Gees se werking sigbaar raak in elke persoon se lewe wat wederbaar is deur die Heilige Gees. Die groot probleem op hierdie stadium as ons voordat ons gaan lees is, jy begin 'n atmosfeer te kry dat die mense op hierdie stadium in Jerusalem is ongelukkig met Jesus. Jy het die Joodse Raad en almal wat daarmee saam is, die Fariseërs, die skrifgeleerdes, die Sadduseërs, al hierdie groep mense, het jy aan die een kant, hulle is op hierdie stadium op soek na 'n tyd om hom dood te maak. Dis hulle. Hulle is openlik daaroor, as jy sy naam bely, word jy uit die sinagoge uitgeban. Hulle is openlik daaroor. Jerusalem se strate is vol daarvan. Op hierdie stadium is dit gevaarlik om jouself enigstens te identifiseer met Jesus Christus. Aan die ander kant het jy die Jode, groot groep van die Jode. Hulle hou nie meer van hom. Hulle hou nie van wat hy besig is om te verkondig. Hulle is ook besig om al hoe meer na hierdie kant te oor te gaan. Daar's baie van hulle wat al klaar daai kant is. Daar's van hulle wat nog huiwer oor, is daar enigiets goeds in hierdie man? Maar die meerderheid op die strate, en veral as jy kyk na die leiers van die volk, is dit nie op hierdie stadium 'n goeie tyd om enige belydenis te doen oor hom. So, nou gaan ons dit lees.
Kom ons kyk na hierdie gedeelte. Hulle bring hom voor hierdie fariseërs en voor die raad bring hulle vir Jesus, vir hierdie man wat blind gebore is. Vers 15. Die fariseërs vra hom toe weer hoe hy siende geword het en hy antwoord hulle, hy het klei op my oë gesit en het my gewas en ek sien. En sommige van die fariseërs sê hierdie man kom nie van God nie omdat hy die Sabbat nie hou nie. Ander sê hoe kan 'n sondige mens sulke tekens doen? En daar was verdeeldheid onder hulle. Ons gaan volgende week in diepte oor dit gesels. Vers 17. Weer sê hulle vir die blinde man, jy wat sê jy van hom, aangesien hy jou oë geopen het? En hy antwoord, hy is 'n profeet. En die Jode het dit nie van hom geglo dat hy blind was en siende geword het nie, totdat hulle die ouers geroep het van hom wat siende geword het. En hulle vra hul en sê, is dit julle seun van wie julle sê dat hy blind gebore is? Hoe sien hy dan nou? Sy ouers antwoord hulle en sê, ons weet dat hy ons seun is en dat hy blind gebore is, maar hoe hy, dit staan nie daar nie, maar jy kan weet, hierdie ouens was bang geweest, okay? Maar hoe hy nou sien, weet ons nie, of wie sy oë geopen, weet ons nie. Hy is self oud genoeg, vra hom, hy sal vir homself praat. Dit het sy ouers gesê omdat hulle bang was vir die Jode. Want die Jode het al ooreengekom dat as iemand hom as Christus bely, hy uit die sinagoge geban sou word. So dit was openlik. Jy bely Jesus Christus, jy word uit die sinagoge uitgeban. Die ouers is doodbang. Vers 23, daarom het sy ouers gesê hy is oud genoeg, vra hom. Hulle roep toe vir die tweede keer die man wat blind was en sê vir hom, gee aan God die Heer. Ons weet dat hierdie man 'n sondaar is. En hy antwoord en sê, of hy 'n sondaar is, weet ek nie. Een ding weet ek, dat ek blind was en nou sien. En hulle sê weer vir hom, wat het hy vir jou gedoen? Hoe het hy jou oë geopen? Hy antwoord hulle, ek het julle dit al reeds gesê. En julle het nie geluister nie. Waarom wil julle dit weer hoor? Julle wil tog nie ook sy disippels word nie. Hulle skel hom toe uit en sê, jy is 'n disipel van daardie man, maar ons is disipels van Moses. Ons weet dat God met Moses gespreek het, maar wat hom betref, ons weet nie van waar hy is nie. Die man antwoord en sê vir hulle, hierin is tog iets wonderliks, dat julle nie weet van waar hy is nie, en hy het my oë geopen. En ons weet dat God nie sondaars verhoor nie, maar as iemand God vreesend is en sy wil doen, die verhoor hy. Van ouds af is dit nie gehoor dat iemand die oë van 'n blindgebore mens geopen het nie. As hy nie van God was nie, sou hy niks kon doen nie. Hulle antwoord en sê vir hom, jy is heeltemal in die sonde gebore, en leer jy ons? En hulle het hom uitgeban. Net tot sover. Dis een van, ja, ek kan nie sê, dis 'n amazing gedeelte. Is 'n ongelooflike gedeelte. Kan julle sien wat in hierdie ou se lewe gebeur het? Kan julle hoor die werking van die Heilige Gees in sy lewe? Wonderlik. Sien, as die kleinste dit weet, dan behoort die res van julle dit ook te kan weet. Dit is ongelooflik as jy daarna kyk en jy sien die werking van die Heilige Gees in hierdie man se lewe. Sy belydenis begin as, hy is definitief 'n profeet. Hy is definitief 'n profeet. Jy sien, terwyl hy in hierdie situasie is, weet hy wat die mense oor hierdie man sê. Hy weet die moeilikheid wat na sy kant toe gaan kom as hy enigiets oor hierdie persoon gaan sê. Onthou julle wat in hoofstuk 5 gebeur het met die man wat daar gelê het langs die pad? Wat het gebeur na hy gesond gemaak is, na 18 jaar wat hy daar gelê het? Wat met hom gebeur? 38 jaar wat hy daar gelê het. Wat met hom gebeur? Hy het gegaan en vir Jesus gaan verklaar. Hier sit 'n man, ook blind gebore, heeltemal iets anderste, maar 'n man wat jy sien in sy lewe, daar is iets wat besig is om plaas te vind. Hy begin oor Jesus te getuig. En die oomblik toe hy sy mond begin oopmaak,
ervaar jy die spanning raak net al hoe erger. En weet wat die amazing ding? Hy weet die spanning raak erger oor wat hy besig is om te bely, maar weet jy wat? Hy gaan net verder. Hy maak dit nog erger. Ek meen ons almal is in daai situasie waar jy weet. Jy moet nou begin stadig stap. Iemand het iets gesê, jy's by hierdie braai, by hierdie vriendekring, iemand sê iets. En jy weet, nou is die tyd wat jy vir jou 'n koeldrank gaan skink en uit hierdie situasie uitkom. Want enige iets wat jy nou gaan sê, gaan jou in die moeilikheid bring. Is nie so nie? Party van julle, en jou cooking clue waarvan ek bid dat jy sal weet teen die einde van die tyd waarvan ek praat. Maar dis wat gebeur. Jy sit in 'n situasie soos hierdie jong man, as jy in 'n situasie en jy weet enigiets wat jy nou gaan sê, gaan vir jou moeilikheid bewerkstellig. En jy wat in die skool is, jy weet daarvan. Jy weet, as 'n jong persoon, jy's in die skool, jy weet van meer as genoeg tye, waar jy weet, enigiets wat ek nou sê, gaan my maats my verlaat. Ek kan dink aan 'n onderwyseres, en 'n meneer, jy sit daar in die kantoor, personeelkamer, en daar word die hele tyd skinder, gedeel in liefde met mekaar. En dan word 'n klomp ander goedes gedoen, en jy weet, hierdie situasie moet ek nou stil bly. Jy's by die werk. Daar's 'n belangrike besluit om geneem te word. En jy weet, nou moet ek stil bly. Enigiets wat ek hier gaan sê, gaan my in die moeilikheid laat beland. Nou wat vir my baie interessant is, baie mense sê vir my, weet wat Johan, ek wil vir jou sê, ek beland nooit in sulke situasies. Ek hoor, ouens soos jy, julle gaan gereeld in sulke situasies en is moeilik en mense maak julle lewens moeilik, maar ek beland gelukkig nie. Ek het 'n manier om myself oor te dra. Ek hoor dit gereeld. Ek het 'n manier om dit te doen. Ek doen dit meer diplomaties. Okay. So ek wil vir gou 'n paar toetsies doen voordat ons aangaan. Normale gesprekke waar jy mee met persone in het in 'n week se tyd. Normale gesprekke. En nou praat ek nie daarvan as jy 'n oppervlakkige persoon is en jy het geen verhouding met Jesus Christus nie, alwaaroor jy gaan gesels is chop en dop. Okay? En jy gaan rustig daaroor wees en dit gaan vir jou lekker wees om oor die nuutste chop en dop te praat en dit is vir jou die absolute ultimate. Ek praat van kinders van die Here, normale gesprekke waar ons met mekaar in gesprek is met die wêreld daar buitekant. Eerste gesprek wat gewoonlik opkom en min of meer in hierdie tyd van ons lewe is die regering. Wie het in die afgelope maand nie met iemand in 'n gesprek gewees oor die regering nie? Steek jou hand op. Ek wil weet in watter grot jy bly. Okay, great stuff. In julle skool doen julle dit nie. Okay, great. Okay. Hy moet nog nie daaroor praat nie. Jy kan maar. Goed. Interessant genoeg is die hele gedagte rondom regering is, wat sê die Bybel? Die Bybel, op 'n oomblik as ek met iemand in 'n gesprek is, sê ek, weet wat? Die Bybel wil hê dat jy moet vir president Zuma moet bid en jy moet hom eer as die president van hierdie land. Ek hoef nie goed te keer wat hy besig is om te doen nie, maar ek moet hom eer en ek moet vir hom bid. Wie wat gebeur onmiddellik met daai situasie? Almal raak so doodstil. En jy sien hoe mense begin ewe skielik gaan soek hulle 'n dop. Kos van nog een. Die huwelik. Die man en die vrou se rol. Hoe baie kry jy die geleentheid? Sit saam met 'n klomp mans. Ewe skielik een van hulle is besig om te praat oor sy vrou. Wat is jou taak as gelowige? Is om met daai persoon te praat en te sê ons praat nie met oor iemand anders te of oor mekaar se vrouens. En jou taak as man, kom ek praat sommer met julle almal wat hier saam sit. Wat is jou taak as man teenoor jou vrou? Wat is die hoofskap wat die Here van jou wil vertel? En jy sal sien. Duck and diving. En dis die laaste natuurlik, chop en coke fees wat jy na uit toe genooi sal. Die volgende gedeelte. Kom ons dink aan die hele ding van seksualiteit. Homoseksualiteit. Transseksueel.
Dis die debatte van die dag. Hoe voel jy daaroor? Maak jou mond oop en jy soek vir moeilikheid. Nou praat ek met ouens wat, as jy praat van 80% van die mense in Suid-Afrika bely dat hulle 'n verhouding het met God. Ons praat nie nou van 'n persoon wat sê ek is 'n ateïs nie. Ons praat met die normale ouens wat jy in jou lewe mee oor die weg gaan kom in jou werksituasie. Vuil taal. Wie vir my sê, ek is 'n predikant, nee. En mense sal baie vinnig 'n woordjie laat glip tot hy weet wie ek is. En dan kom hy op 'n stadium wat hy nie meer worry oor wie ek is nie. En dan gaan dit weer terug na normaal toe. Maar die meerderheid van julle wat in werksituasies en plekke sit, hoeveel keer word jy gekonfronteer met dit in jou lewe? Wil jy vir my sê in 'n normale situasie, as jy begin praat daaroor, dat niks sal gebeur nie? Ek wil vir jou sê, maak nie saak hoe jy dit hanteer nie, dit sal gebeur. Grappe. Vuil grappe. Nou het ons oor basiese goedes gepraat. Ek het nie eers ingegaan in al die normale gesprekke wat ons behoort te hê met mense nie. En dis die basiese goedes en maak jou mond oop oor enige van hierdie punte en onmiddellik sal mense sê, jy oordeel ander. So kan jy verstaan is, as hierdie man in hierdie situasie is, hy gaan voluit. En Jesus kom nie na die tyd en vir hom sê, wow, jy het nou pas tot bekering gekom, jy moet nou wat stadiger vat met die mense nie. Ek weet jy's angstig en jy's opgewonde wat in jou lewe gebeur het, maar asseblief, vat dit stadiger. Ek meen, jy gaan nie langer as 3 jaar lewe nie en dan gaan hulle jou kruisig. Kom ek sê vir jou, dis vir my vandag vreemd dat meeste van ons langer as 3 jaar lewe as ons voluit vir die Here lewe en ons word nie gekruisig deur vriende en familielede rondom ons nie. Dis vir my vreemd. Dis vir my nie vreemd dat jy vir my na my toe kom en sê, weet jy wat, ek het nie veel vriende meer hoor nie. En my familie, hulle het my uitgeskuif. En dan sê ek, ai, dis vreemd, daar moet iets fout wees in jou lewe. Regtig waar, ek dink jy doen hierdie dinge te hard. En ek dink jy's bietjie te oorgretig vir die Here. Die Here soek nie oorgretige ouens vir hom nie, man. Dis kalm. En nou die ongelooflike is, en ek wil daarmee vinnig by stil staan, want ek dink meeste ouens verstaan dit heeltemal verkeerd. Sal daar iemand wees eendag wat voor die Here sal staan, wat nie lyding ervaar het in sy lewe en die Here sal sê, kom in. Ek is so bly dat jy in die hemel is. Wat sê die Bybel vir ons? En ek wil dit gou noem, en dan wil ek gou voorbeelde daarvoor gebruik. Matteus 10, vers 32 en 33. Maak gou julle Bybels daarby oop. Ons gaan lekker na hierdie teksverse kyk vanmôre. Matteus 10 vers 32. Elkeen dan wat my sal bely voor die mense, hom sal ek ook bely voor my Vader wat in die hemel is. Maar elkeen wat my verloon voor die mense, hom sal ek ook verloon voor my Vader wat in die hemel is. Is dit redelik duidelik wat die skrifgedeelte daar sê? So, as ek nie die Here openlik bely nie, as ek nie sy woord openlik bely nie en sê dit is wat ek glo nie, ek sit in 'n situasie waar ek weet, nou moet ek my mond oopmaak, en as jy die Heilige Gees in jou het, weet jy, ek moet hier praat. En as jy bereid is om stil te bly, sê die Here, dan gaan ek jy eendag as jy voor my staan, gaan ek ook sê, ek ken jou nie. En die baie bekende verhaal van die saaier is 'n voorbeeld hiervan, van die wat val op die klipbank, die wat val tussen die onkruid, hulle is bang vir mense. En die Here sê, as jy bang is vir mense, gaan ek eendag sê, ek ken jou nie. Markus 8 vers 38, want elkeen wat hom vir my en my woorde skaam, in hierdie owerspelige en sondige geslag,
Vir hom sal die Seun van die mens hom ook skaam wanneer hy kom in die heerlikheid van sy Vader met sy heilige engele. Ek kan nie dink dat daar enigiets erger is as eendag dat die Here voor my verskyn met al sy engele en ek staan daar voor en ek sê, Here, Jesus, hier is ek. Ek was Sondag in die kerk gewees, ek het daar voor gestaan en ek het gepreek. Here, hier is ek. En die Here kyk na my en hy sê vir my, wie wat Johan Louw, ek ken jou nie. Jy het nie my naam bely nie. Ek bely jou naam ook nie voor my Vader nie. Romeine gaan aan en Paulus skryf oor Romeine 10. Romeine 10 vers 9 en 10. Romeine 10 vers 9 en 10. As jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Want met die hart glo ons tot geregtigheid en met die mond bely ons tot redding. Met die mond bely ons tot redding. Jy bely nie met jou mond nie, jy is nie gered nie. Vir my baie interessant, baie keer dan wonder ouens, is ek regtig waar gered? My vraag aan jou is, die Bybel vra, is jy besig om oor hom te getuig? Is jy opgewonde om oor hom te getuig? Want as jy nie is nie, is jy nie gered nie. Dis 'n baie eenvoudige vraag. Getuig jy oor die Here? Bely jy sy naam? Sê jy wat's reg en wat's verkeerd? As jy nie doen nie, sê nie 'n kind van hom nie. Dis eenvoudig. Gaan nie oor, het jy ergens jou lewe vir die Here gee nie? Mense vee daai bladsy uit. Brand dit. Dis nie Bybels nie. Die Bybel sê, lewe jy vir hom. Neem jou kruis op en volg hom. Dis waaroor dit gaan. Nou luister na hierdie gedeelte in Openbaring 21 vers 8. Openbaring 21 vers 8. Openbaring 21 vers 8. Maar wat die vreesagtiges aangaan, en die ongelowiges en die gruwelikes en die moordenaars, luister na al die ouens wat daar genoem word, die ongelowiges, die gruwelikes, die moordenaars, die hoereerders, die towenaars, die afgodsdienaars en al die leenaars, hulle deel is in die poel wat brand met vuur en swaal, dit is die tweede dood. Die een van die eerste wat genoem word, daar is die wat vreesagtig is. Die wat bang is wat ander mense vir jou gaan sê, hulle gaan eendag brand in die hel. As jy so bang is vir mense, dis waar jy gaan beland. Jy gaan eendag beland in die hel. Het gaan nie oor hoeveel keer het jy kerk bygewoon in 'n maand nie. Het gaan nie oor al jou belydenisse wat jy bereid is om vir mense te gee, wat jy weet, hier is ek redelik veilig om dit te doen nie. Het gaan nie daaroor nie. Het gaan nie daaroor om in 'n geselskap te sit en mense praat oor die Here en ek weet, dis my cue, hier kan ek bietjie oor die Here saam met hierdie ouens gepraat. Ek doen nou 'n getuienis. Dit is nie waaroor dit gaan nie. Het gaan oor daai kere wat jy weet, hier gaan ek moeilikheid optel en hier is mense besig om oor Jesus Christus te praat, maar oor 'n ander Jesus Christus. Geen persoon wat nie die Here se naam bely, sal eendag in die ewigheid voor God staan nie. Hoe weet ek dit? Weet wat? Want die Bybel sê so. En die volgende is, ek het nie een voorbeeld uit die Bybel uit van 'n persoon wat ek weet wat definitief in die hemel is, wat nie bely het nie. Een van die persone wat ek definitief weet wat eendag in die hemel gaan wees, is 'n man langs Jesus aan die kruis. En wat doen hy voordat hy doodgemaak word? Hy bely die naam van Jesus Christus wat langs hom daar sit. Staan aan 'n kruis, langs hom hang 'n kruis. Hy bely sy naam. Hy sê vir die persoon aan die ander kant, terwyl hulle spot, en al die mense hier besig is om te spot, dis nie die tyd om aan die kruis enige dingetjies nou te doen nie. Sterwe maar lieweste in vrede. Want terwyl hy daar hang, en hy was deel van die spotters gewees, as jy na die ander evangelies kyk. Op 'n stadium, wat gebeur? Die Heilige Gees maak hom lewendig. En hy besef, die een wat langs my is die manier hoe ek in die hemel kan kom. En wat doen hy?
Hy sê vir jou aan die ander kant, ons verdien hom nie te hang. Maar hierdie man het niks verkeerd gedoen nie. Here dink aan my. En ons weet nie wat die res van die mense gesê het op daardie oomblik nie. Met al die spotters wat rondom hom was en daai een aan die ander kant, ons weet nie wat hy teruggesê het nie. Al wat ons weet is dat Jesus gesê het in daai oomblik vir hom, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. En weet jy wat? As jy 'n mikrofoon by daai ou kon sit en jy kon dit vir hom gevra het, hoorie, was dit nie moeite werd met al hierdie ouens wat jou nou spot? Was dit nie moeite werd geweest? Hy sê, ek gaan nou sterwe. Ek is vir ewig by hom. Dis die moeite werd. Een van ons grootste probleme is, hoekom ons bang raak vir mense, is die Bybel sê vir ons, die rede daarvoor is, julle vrees nie my nie. Julle vrees nie my nie. God sê, julle vrees nie my nie. Twee persone wat die ongelooflike dinge gesê het, rondom vrees, het op die radiostasie op 'n stadium gepraat van Oswald Chambers, en wat hy gesê het oor vrees. Hy sê, die merkwaardige ding omtrent God, is dat as jy hom vrees, vrees jy niks anders nie. Terwyl as jy nie God vrees nie, vrees jy alles anders. John Witherspoon het gesê, dit is net die vrees van God wat ons kan bevry van die vrees van die mens. Hoekom is ons so bang? Want ons het verloor die ongelooflike God voor wie ek staan en voor wie ek wandel. Ons het nie meer 'n cooking clue wie hy is nie. Ek vrees baie keer as ek dink oor wat mense bereid is om in die televisie te kyk, terwyl die lewende God by hulle in daai kamer is. Jy kan nie vir my vertel, jy vrees God, en jy kyk goeders wat jy besig is om te kyk nie. Jy kan dit nie vir my vertel nie. Jy kan nie met iemand anders te praat wat God gemaak het, en daai persoon sleg sê, en daai persoon vloek, as jy enige idee het voor die God voor wie jy wandel nie. Jy kan nie vir my sê jy weet dit nie. Jy kan nie jou belasting invul, en jy kan dit kroek, terwyl die lewende God wat jy aanbid hier langs jou staan, terwyl jy besig is om hierdie goeders in te vul. Jy kan nie vir my sê, jy verstaan wie jy is, as jy dit doen. Deuteronomium is hierdie een boek in die Ou Testament wat vir ons die teologie gee. Saam met die wette gee dit vir ons die teologie. Net soos Johannes al die gedeeltes bymekaar bring en hy wil vir ons die teologie bring van wie Jesus is, dat hy werklik God is, bring hy dit bymekaar. In Deuteronomium wil ek so 'n paar verse net vir julle lees, julle kan sit en luister. Deuteronomium 4 vers 10. Die dag dat jy voor die aangesig van die Here jou God by Horeb gestaan het, toe die Here aan my gesê het, vergader die volk vir my, en ek sal hulle my woorde laat hoor, dat hulle kan leer om my te vrees. Hoekom het God voor hulle verskyn? Hoekom het God vir hulle gewys hy is die lewende God? Sodat julle my kan vrees. Wat gebeur? Al die dae wat hulle op die aarde lewe en dit aan hulle kinders leer. Deuteronomium 6 vers 24. En die Here het ons beveel om hierdie insettinge te hou, om die Here ons God te vrees, dat dit met ons altyd goed mag gaan, om ons in die lewe te hou soos dit vandag is. Want as jy God nie vrees nie, gaan jy nie in die lewe bly nie. Die hoofletter L, lewe. Deuteronomium 8 vers 6. En hou die gebooie van die Here jou God, om in sy weë te wandel en hom te vrees. Dis hierdie twee goed hardloop saam, om hom te vrees en sy gebooie te onderhou, hardloop saam. Jy kan nie sy gebooie onderhou as jy hom nie vrees nie. En jong persoon wat hier sit, vrees jy God? Ek gee nie om hoe jou ouers lewe as hulle by die huis is. Dit is my tragies as hulle vir jou vertel dat hulle Jesus Christus lief het, maar hulle lewe nie soos kinders van die Here nie. Maar ek wil vir jou vra, wat van jou? Ek sidder, as ek dink dat die lewende God
enige oomblik kan terugkom en ons is besig met gemors in ons lewens. Deuteronomium 10 vers 12, en nou Israel, wat eis die Here jou God van jou, as net om die Here jou God te vrees, en al sy weë te wandel, en hom lief te hê, en die Here jou God te dien met jou hele hart en met jou hele siel. Deuteronomium 13 vers 4, julle moet die Here julle God navolg en hom vrees en sy gebooie hou en na sy stem luister en hom dien en hom aanhang. Ek kan aangaan met die Deuteronomium oor en oor en oor, deur die hele Bybel. Vrees my, as jy my vrees, sal jy my gebooie onderhou. Want jy het respek vir my, jy het ontzag vir my, jy verstaan wie ek is. Profeet Jesaja in Jesaja 51 vers 12 sê hy, ek is dit wat julle troos. Wie is jy? Dat jy bevrees is vir die mens, wat moet sterwe, en vir die mensekind wat oorgegee word soos gras. God kom by die mense en hy sê, Jesaja sê net vir die ouens, hulle lewe soos wat hulle wil. Sê net vir hulle, waarom is julle bang vir mense? Die ene oomblik is hy daar, die volgende oomblik is hy soos gras, hy's aan. Ek is nie so nie. Ek was nog altyd by julle gewees. Alles wat jy het is myne. Dit behoort aan my. Waarom vrees julle nie my nie? Ek is die ewige God. Ek verdien dit dat julle my vrees en dat julle ontzag het vir my. In Lukas sê Jesus, Lukas 12 vers 4, en ek sê vir julle my vriende, moenie vrees vir die wat die liggaam doodmaak en daarna niks meer kan doen nie. Maar vrees hom wat die liggaam sowel as die siel in die hel kan laat beland. En dis God. Jy sien, die ergste wat enige iemand aan my kan doen, die ergste wat enige iemand vandag aan Johan, Louw kan doen, is hy kan my doodmaak. En vir die gelowige is dit die beste ding wat kan plaasvind. Kan jy verstaan hoekom die spreuke digter en die psalmdigter vir ons sê, wie wat? Waar moet jy begin? As jy wil weet wat wysheid is, luister na Psalm 111 vers 10. Die vrees van die Here is die beginsel van wysheid. As jy wysheid soek in jou lewe, waar moet jy begin? Vrees die Here. Almal wat dit beoefen het 'n goeie verstand. As jy wil weet of iemand 'n goeie verstand het, moenie sy IQ toets nie. Toets, hoe vrees hy God? Wat maak hom die bangste in sy lewe? Het hy ontzag vir die lewende God? En hierdie vrees natuurlik gaan saam met die liefde wat ons vir God het. Dis nie hierdie ding van so nie, wandel nie. Dis 'n ding van elke ding wat ek doen, is ek voor God oop en ek wil hom verheerlik, ek wil sy naam groot maak, ek wandel voor hom. Ek het ontzag vir hom, ek het respek vir hom. Die tipe respek wat jy behoort te hê vir jou pa. Want ek wil nooit in my lewe iets gedoen het wat my pa sou teleurstel nie. Dieselfde met my hemelse pa, is dit nog meer so, want ek het baie meer ontzag vir hom as wat ek my ooit vir my aardse pa kon dink om te hê. Paulus sê in 2 Korintiërs, hoekom probeer ons mense oortuig? Hoekom probeer ons vir mense vertel van die Here? 2 Korintiërs 5 vers 11 sê, omdat ons dan die vrees van die Here ken, probeer ons om die mense te oortuig, maar voor God is ons geopenbaar, en ek hoop om ook in julle gewetens geopenbaar te wees. Hoekom wil ek vir ander mense vertel van die Here? Want ek vrees God. Wie weet my ongelooflik, ek het hierdie week, wanneer was dit donderdag, het
het ek in my Bybelstudie 1 Petrus hanteer, 2 Petrus. Weet jy kan nie deur 'n hoofstuk lees in 1 Petrus en 2 Petrus, dat jy nie by lyding uitkom nie. Dat jy ly as jy kind van die Here is. Ek daag jou uit, kry vir my een boek in die Bybel, wat dit nie sê nie. Paulus gaan so ver as te sê, ons gaan deur baie lyding die koninkryk van God in moet gaan. Dis deel van ons lewens. 1 Petrus 3 vers 14, maar as julle ook moet ly ter wille van geregtigheid, salig is julle, en vrees hulle glad nie, en wees nie ontsteld nie. Openbaring 2 vers 10 skryf hy vir die gemeente, hy sê, vrees vir niks wat jy sal ly nie. Kyk, die duiwel gaan sommige van julle in die gevangenis werp, sodat julle op die proef gestel kan word. En julle sal 10 dae lank verdrukking hê. Wees getrou tot die dood toe, en ek sal julle die kroon van die lewe gee. Hierdie 10 dae beteken maar net is 'n volmaakte getal. Is 'n getal van lyding. Dis nie net jy gaan 10 dae nie, is 'n volle termyn van julle gaan deur lyding gaan. As jy kind van die Here is, as julle kerk is wat vir die Here lewe, gaan julle deur lyding gaan. Hoekom is vervolging vir ons 'n probleem? Hoekom is vervolging 'n probleem? Hulle is eerstens 'n probleem want Matteus 6 vers 21 sê, want waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Dis die eerste rede hoekom dit vir ons 'n probleem is, want wat is ons probleem? As ons eerlik daaroor is ek meer bekommerd oor wat my familie van my dink as wat die lewende God van my dink. Ek is meer bekommerd wat my vriende van my dink en wat hulle van my sê as wat die lewende God van my sê en bely voor sy Vader wat in die hemel is. Kom ons wees eerlik daaroor. Dis ons grootste probleem. En daarom sê Spreuke 29 vers 25, die vrees vir die mens spanne strik, maar hy wat op die Here vertrou sal beskik word. Jy gaan in die moeilikheid beland, my liewe vriend en vriendin, jy gaan in die moeilikheid beland. Seun en dogter, jy gaan in die moeilikheid beland. Die oomblik as jy begin bang raak vir mense rondom jou, gaan jy in die moeilikheid beland. As jy 'n jong dogter is en jy kan nie vir die ou sê wat met jou uitgaan, hoor hierso, ek gaan nie met jou seks hê nie. Jy kan my los. Ek bly getrou aan die Here tot die dag wanneer hy my kom haal en jy beter die ring aan my vinger sit en ons beter voor die kansel gaan staan voor ek by jou slaap. En jy het nie 'n vrees dat hierdie boyfriend van jou kan los nie. Wie wat se enorme probleme spaar jy vir jouself? Maar jy het 'n vrees. Jy het 'n vrees dat hierdie persoon jou kan los as jy dalk gaan sê ek gaan nie met jou saam daarmee nie. Ons vrees en ons is bang omdat ons die aanvaarding van mense soek die hele tyd in ons lewens. Die Bybel sê vir ons oor en oor en oor, as jy nog die aanvaarding van mense soek, kan jy nie my disipel wees nie. Die Bybel sê vir ons is jy nie jou vader en jou moeder en jou kinders en jou werk haat nie, kan jy nie my getuie wees nie. Ons het al gepraat daaroor wat beteken haat. Dit beteken dat ek God so lief het, dat enigiets anderste nie eers meer soos liefde lyk nie. Dit is wat die trappe van vergelyking in die Bybel praat van, jy haat daai persoon. Dit beteken, as ek na die liefde wat ek vir God het, en die liefde wat ek het vir my man of my vrou of my kinders of enigiets anderste, is daai so ver verwyder. Ek is nie bang vir wat hulle gaan sê nie, want God se liefde, die liefde wat ek vir God het, is soveel belangriker as dit. Hoekom soek ons aanvaarding van mense? Hoekom is dit vir jou so belangrik dat mense jou sal aanvaar? Is my ongelooflik in die tyd van ons lewe en ek wil vir julle dit sê, as ouers. Dit is my ongelooflik. Ek vind al hoe meer ouers wat bang is vir hulle kinders dat hulle gaan verwerk. Ek wil vir jou sê, as jy so bangbroek is, dat jy tot bang is vir jou kind, om hom te tug, en vir hom te sê, hoorie, dis hoe dit werk in my huis. Hoe gaan jy buitekant in die wêreld staan, teen ouens wat dieselfde grootte as jy is, wat vir jou in die oë kan kyk?
As jy bang is vir jou eie kinders, hierdie arme ou bloetjie, ek beter net nie sy boutjies vir warm slaan nie, want net nou is hy kwaad vir my, en dan het ons moeilikheid in die huis. Ons het vrees bevange geraak as kinders van die Here. Wat verhoed dit? Wel, eerstens my vrees vir hom. Liefde vir hom bo enigiets anderste. Die derde is ek soek nie die aanvaarding van mense nie, want ek besef wat dit beteken om 'n verhouding met God te hê. Toe Adam en Eva saam met God gewandel het, en elke aand saam met hom gewandel het hulle die ongelooflikste verhouding gehad. Maar die duiwel het na hulle toe gekom en gesê, daar's iets anderste wat jy meer nodig het. En God is besig om jou te weerhou daarvan. Want as jy regtig waar hierdie ding het, dan gaan jy regtig waar gelukkig wees. En dis sy leen vandag nog. Hy sê vir jou, wie wat, jy kan nie met net God aan jou kant hierdie lewe deurgaan nie. As almal jou haat, gaan jy die mees ongelukkigste persoon wees. So asseblief, moenie dit doen nie. Dis wat die duiwel vir jou sê. En God sê vir jou, as jy my by jou het, gaan jy die gelukkigste persoon wees nog ooit. Kan jy verstaan hoekom Henog in die tyd waarin hy geleef het, die goddelose tyd waarin hy geleef het, was hy die enigste ou wat saam met God gewandel het. En hy het saam met God gewandel vir 365 jaar. Was Henog 'n ongelukkige man gewees? Dank die Here, Henog het nie nou gelewe nie. As Henog nou gelewe het, sou die meeste kerkmense van hom gesê het, hoor hierso, jy stap te alleen. Waar is jou liefde? Terwyl Henog gesê het, my liefde is 'n liefde wat vir God is, ek wandel saam met God, en in die Nuwe Testament word vir ons vertel dat Henog gepreek het. Hy het die evangelie vertel. Hy het vir mense gewaarsku, die Here se oordeel kom. 'n Vrou in Johannes 4 wat na 'n put toe gaan, sy is so bang vir die mense wat saam met haar kom. In die area waarin sy bly is sy uitgeworpene. Dis kom sy in die middel van die dag gaan na 'n put toe. En nadat sy vir Jesus Christus ontmoet het, is sy nie meer bekommerd oor wat die dorpsmense van haar sê. Abraham was alleen en het alles verlaat en het God gevolg. Noag bou 'n boot vir 120 jaar sonder enigiemand wat hom ondersteun. Al wat gebeur is in die dorp waarin hy gebly het, in die omgewing, het hulle al hoe meer vertel. En jy kan dit dink aan Noag. Noag bou 'n boot, gesien, in die woestyn, gaan kyk 'n bietjie. Hoeveel mense het verby Noag se ark gestap en hom gesê, Noag is mal, man. Wie jou kop laat lees? Noag sê, bekeer julle. God se straf is op pad. Bekeer julle. Hoekom kan ek in 'n huwelik bly as dit sleg gaan? En ek ervaar geen liefde van my man of vrou nie. Omdat my grootste liefde kom van God, wat saam met my in daardie verhouding is. Hebreërs 13 vers 6 sê, daarom kan ons met alle vrymoedigheid sê, die Here is vir my hy helper, en ek sal nie vrees nie, wat sal 'n mens aan my kan doen? Ek wil afsluit. Ek dink een van die grootste probleme is, as kerk van die Here Jesus Christus is, hoe kyk ons na vervolging vandag? Kom ek sê gou vir jou. Wat maak vir my die moeilikste om vir die Here te lewe? Is eerstens die hoeveelheid Christene wat saam met my lei. Wat bely hulle is kinders van die Here. Dis die eerste. Die tweede is, ek kry die grootste teenkante deur ouens wat vir die Here lewe. Sogenaamd. En dan praat ek nie van ouens van randfigure nie. Van ons grootste aanslag is
vanuit die kerk uit. Dis nie na buitekant in die wêreld nie, dis vanuit die kerk uit. Medebroers en susters wat jou agter jou rug bespreek. Dis die ergste. Want jy sien, ons het vervolging beginne beskou as iets vreemds, terwyl die Bybel beloof, dit behoort alledaags te wees. Die Bybel sê, as jy dit nie het nie, is jy nie 'n kind van my nie. So ek wil vir jou sê, as jy hier sit en jy wonder, is ek 'n kind van die Here, wil ek vir jou vra, word jy vervolg vir Jesus Christus? Want as jy nie, is jy nie 'n kind van die Here nie. Hoe kyk ek na vervolging as 'n kind van die Here is? Lukas 6 vers 22 tot 23. Salig is julle, gelukkig, Makarios. Salig is julle wanneer die mense julle haat. Salig is julle, gelukkig is julle. Nou op hierdie stadium as jy dit hoor, dan kry jy 'n glimlag op jou gesig en sê dankie Here vir die lyding wat ek die afgelope maand deurgegaan. Ek is gelukkig. Gelukkig is julle wanneer die mense julle haat. En wanneer hulle julle verstoot. Hulle nooi julle nie meer uit nie. Gelukkig is jy. Gelukkig is jy as jy ewe skielik agterkom, ek het geen meer vriende nie. Gelukkig is jy. Gelukkig is jy as die mense by die werk saam eet en jy kom nader gestap en almal tel hulle broodjies op en stap weg van jou af en jy bly alleen daar sit. Gelukkig is jy. En ek wil vir jou sê, jy ervaar dit nie net in 'n normale besigheidspraktyk nie. Ek was saam met predikante op 'n synode gewees dat ek by 'n tafel kon sit en niemand kon sit by my nie. Van die oomblik as jy vir God lewe, vlug die res. Maar salig, gelukkig is jy. Wanneer hulle julle verstoot, beledig, julle naam weggooi soos iets wat sleg is. Terwille van die seun van die mens, wees bly in daardie dag en spring op. Want kyk, julle loon is groot in die hemel, want hulle het julle vaders net so aan die profete gedoen. Net so het hulle gedoen. As jy deur lyding gaan in jou lewe, moet jy onthou, voor my in die geskiedenis was daar nie een kind van die Here wat nie deur dieselfde gegaan het as wat deur ek gaan nie. Nie een nie. Nie een ou wat eendag in die hemel gaan staan, was nie ook vervolg nie. Nie een nie. Want jy sien, die Louw Christene gaan in die hel brand. Of het ons dit vergeet? Handelinge 5 vers 40 tot 42, as die apostels klaar geslaan is. En hulle het na hulle geluister, en nadat hulle die apostels ingeroep het, het hulle laat slaan, en hulle bevel gegee om nie in die naam van Jesus Christus te spreek nie, en hulle laat gaan. Hulle toe van die raad af weggegaan, bly dat hulle waardig geag is, was om vir die naam van die Here oneer te ly, en hulle het nie opgehou om elke dag in die tempel van die huis tot huis te leer nie, en die evangelie te verkondig dat Jesus die Christus is. Hulle het nie opgehou nie. Toe hulle geslaan is, toe sê hulle, is fantasties. Is fantasties. My verlosser het gelei, ek ook. Die wonde wat op hom gewas, ek dra dit fisies ook. Dis nie wat Paulus sê nie. Ek gaan hier dieselfde. Hy het my beloof, as hulle die meester so hanteer, sal hulle nie die slaaf ook so hanteer nie, sal hulle nie sy volgelinge ook so hanteer nie. As hulle my verlosser aan die kruis vasgespijker het jy enige idee dat ons dit gaan maak? Sonder lyding. Ek wil hê jy moet vir jouself afvra. Vanmôre. Moet jy vir jouself afvra. En dit sal goed wees as jy saam met jou kinders en wie ook al saam met jou in die kar ry. Sal vir jouself afvra, is ons besig om deur lyding te gaan vir Jesus Christus? Die een wat aan die kruis gesterf het vir my, sy hele lewe gegee het vir my, en nie nodig gehad het om dit te doen. En my sonde aan sy hom gedra het, my sonde op. En die derde dag te staan uit die dood uit op. Is dit nie die moeite werd om vir hom te lewe nie?
bid dat elkeen van julle sal ophou om bang te wees. We gaan uit in hierdie wêreld, gaan begin om vir mense te vertel. Konfronteer hulle oor goeders wat verkeerd is in hulle lewens, as hulle bely hulle is kinders van die Here. Praat met hulle. Nooi mense uit. Pak jou kar vol, en as jy 'n sleepwaandjie moet kry, bring hulle. Want die tyd is min. En Jesus Christus kom terug. En ons het nodig om die evangelie uit te bring na die wêreld daar buitekant. As hulle daarna sê, ek wil nie weer my voete in die kerk sit nie, piekfyn, hy hoef nie weer nie. Maar jy het alles in jou vermoë gedoen met die krag wat die Heilige Gees jou gee, om in hierdie wêreld 'n getuie vir die Here te wees. Amen. Ja, Here, ek kan net begin by myself. Die hoeveelheid kere wat ek in my lewe bang is en al was, vir wat mense van my gaan sê en dink. En ek is jammer daaroor. Ek wil huil oor my ongetrouheid aan U wat dit verdien en soveel meer verdien as wat ek ooit vir U kan gee. By ons hoofde gebuig is, as jy daar sit, wil ek hê jy moet nou jou hart voor die Here oopmaak. Jy weet wat aangaan. Jy weet waarmee jy besig is in die week. Jy weet waarmee jy besig is by jou werk en jou besigheid. Jy weet wat jy doen by jou huis. Jy weet wat besig is om aan te gaan in jou verhouding met die lewende God. En ek wil hê jy moet in hierdie oomblikke jou hart vir die Here oopmaak en sê, Here, ek wil bely. En ek wil verander. Kom ons maak ons harte oop voor die Here. Ek wil hê jy moet doodstil wees, as jy praat met die Here in hierdie oomblik, en jou lewe voor hom oopmaak. Kom ons raak stil. Here, saam met 'n klomp gelowiges vanmôre wil ek voor U staan en sê, Here Jesus, ek wil nie meer bang wees vir iemand in my familie nie. Ek wil nie meer bang wees vir iemand in my vriendekring nie. Ek wil nie meer bang wees vir iemand wat ek ontmoet in my daaglikse lewe. Ek wil hê elke persoon moet die opgewondenheid in my hart ervaar, dat ek U liefhet. Dat hulle die vreugde in my hart sal sien, terwyl hulle my sleg sê. Dat ek hulle sal seën. Dat ek hulle sal lief hê. Dat ek sal bly bid vir hulle. En Here, dat dit nooit my vreugde sal kos nie, want ek weet, maak nie saak, al is daar 1000 Christene wat vir my sê, ek moet dit anders hanteer nie. Ek weet, ek wandel voor U, en ek weet wat U van my vra, en ek weet hoe ver ek tekortskiet. Maar Here, ek wil vir U lewe, met alles wat binne my is. Gebruik my. En Here, ook teenoor mekaar, dat ons mekaar sal aanspreek. As ons ervaar, daar is iets in iemand se lewe wat verkeerd is.
As daar 'n geskinder is, dat ek sal opstaan en sê, kom ons hou op skinder. As daar iets gedoen word wat verkeerd is, dat ek dit sal doen. En dat ons geestelik sal groei as gemeente. Ons bid dit in die naam. Amen.